it over. Yes, there is. And again. Kan hulle hierdie keer oorkom, meneer Hansies vir Bele en wat sê? Dit is die twee Heymans na hon. En dan is het van Rensburg, wat in sy vir Affies. Sy bal loop. Zakmar is wat gesprei het. Nou is het met de wen. Dan is het weer van Rensburg. Kan hy sy tweede kry? Dit is van Rensburg. Dit is nou nie. Weer is het die ander wen. Die ander wen. Hy kon dan sy spil uit. Hy kon sy spil uit. Like and share.